Goeiemôre hier op 'n lekker Vrydagoggend. Dit is goed om weer saam oordeenking met jou te kan geniet. Ons is besig met die Onse Vader. Seker die mooiste gebed wat Jesus ons geleer het om te bid. En ons is in vers 10 besig hier vanaf Matteus 6 af. Hy sê die woorde: Laat u wil ook op aarde geskied, net soos in die hemel. Wat maak die hemel so besonder? Het jy al ooit daaraan gedink? Ons praat van strate van goud en al hierdie klas van goed, maar wat die hemel besonders maak, is dit is die enigste plek waar God se wil 100% geskied. Ek dink ons almal begeer so lewe. 'n Lewe waar alles wat gebeur God se wil is. Vandag gebeur daar soveel hartseer, soveel pyn. Daar's soveel sonde wat die rondte doen en dit verwoes my lewe en jou lewe en ons lewens. Wanneer Jesus ons hierdie gebed leer, dan sê hy bid dat ons op 'n plek sal kom nou al hier op aarde waar God se wil 100% sal geskied. Wil jy dit nie bid vir jou lewe, miskien vir jou gesin, jou werk, jou omstandighede, dat God se wil daar sal begin geskied? Ons gaan dit saam bid vir ons lewens, maar ook wyer vir ons land, dat God se wil hier sal geskied. Kom ons bid dit saam vanoggend. Hemelse Vader, U leer ons dat ons moet bid dat U wil geskied. Want U wil geskied nie by almal nie. Daar's soveel sonde, soveel pyn, soveel ongeregtigheid. En vanoggend wil ons bid, Here, laat U wil geskied. Eerstens in my lewe, in my gesin, familie, my werk en al hoe wyer in ons hele Suid-Afrika. Laat U wil geskied. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, tot môre toe.